Hierdie môre op YouTube laai. Baie welkom by die Legacy Builder program. Nou, hierdie is baie spesiaal. Hierdie gaan absoluut oor familie, om 'n nalatenskap te bou vir jou familie. Want as jy 'n sterk familie het, is jy ook sterker. Nou, my naam is Renet Whelan, vir die wat ek nog nie, of wat my nog nie ken nie. Ons bly in Tzaneen in Limpopo en ek het so amper 14, dis nou die tyd gaan so vinnig verby. Ek het so 14 maande gelede al begin met die Legacy Builder program en dit het ons familie se lewens radikaal verander. Maar daar's twee goed wat mens nodig het om 'n sterk familie te bou. En die eerste ene is ons hemelse Vader, want sonder hom is 'n familie verlore. Want onthou, dis sy stelsel, dit is sy orde, dis hy wat vir ons die familie gegee het en hy Skepper God. So voordat ons aangaan, kom ons sluit net gou ons oë. En ons bid gou saam. Ons hemelse Vader, baie baie dankie vir die voorreg om oral oor Suid-Afrika vanaand bymekaar te kom. Van ons hier uit die noorde uit, party onder in die suide, oral oor. Vader, Vader, terug. En ons kom vra dat vir ons wysheid en insig sal gee, Vader, terwyl ons vanaand leer en terwyl ons hier deurgaan, Abba Vader, dat U wil en U plan vir ons sal openbaar. Vader, elke persoon wat vanaand hier teenwoordig is hier vanaand omdat hulle 'n behoefte het om ekstra finansies te verdien en U is ons bron. En ek vra dat U met elke een van ons sal praat in ons harte en sal wys of hierdie geleentheid wel vir hulle is, Vader. Vader, U is die deurbraak. Ons bid dit in die magtige naam van Jesus. Amen. Dis hy julle. Okay, so net gou vir 'n tweede keer, maak seker dat jou mikrofoon nie aankom nie, anders het ons 'n klankversteuring. So jy sal sien daar's 'n knoppie wat jy gemute moet hou, moet hom nie aanskakel nie. Anders gaan ons nie lekker kan hoor nie. So vanaand gaan oor dollars vir 'n mamma. En hoe kry 'n mamma dit reg om vir haar gesin dollars te verdien aanlyn met die Legacy Builder program? Nou, dit is presies waaroor dit gaan. As jy 'n nalatenskap bou vir jou familie, dan maak jy hulle sterk. Ons het nodig geloof, kwaliteit tyd saam met mekaar en ons het ook finansies nodig, want sonder finansies kan ons nie eet nie. Sonder finansies kan ons nie, ag julle help my net gou met daai mikrofone. Klaasie, jou mikrofoon is aan. Kom ons mute hom net gou-gou. Daar's sy, wonderlik. OK, Klaasie, sal jy vir ons daai mikrofoon afhou asseblief, dan kan ons mekaar lekker hoor in die presentation. So ons het geloof nodig, ons het kwaliteit tyd nodig en ons het finansies nodig. En sonder finansies kry gesinne werklik waar baie swaar, julle. En daar's te veel families in Suid-Afrika op die oomblik wat swaar kry. En dis totaal en al onnodig. Totaal en al onnodig. En dis waaroor hierdie vir ons gaan. So, familie. Kom ons gesels gou-gou oor familie. Dis ons veilige hawe. Dis ons grootste avontuur. Dis ons wortels en ons vlerke. Dis ons sagte plekkie om te val. Dis ons sprokie en realiteit terselfdertyd. Dit is ons krag altyd. Dis ons lag wanneer dinge moeilik raak. Dit is ons werk, ons speel en ons rus en dit is ons geloof in mekaar. Dis ons nalatenskap wat ons elke dag bou. En julle, daar is niks so kosbaar behalwe vir Abba Vader en vir Jesus Christus soos familie nie, want dis naby aan sy hart. Nou hierdie is 'n baie spesiale familie. Dit is Karin Odendaal en haar man en haar kinders hierso en sy gaan nou-nou so 'n bietjie met julle gesels. Maar dis die hart van familie. En as jy vanaand hier teenwoordig is en jy's deel van 'n familie, weet jy hoe bevoorreg is jy om familie te hê? Want dit is wat ons sterk hou. Dit is waar ons elke dag 'n plek kry om te kan val. 'n Familie moet finansies hê, omdat dit 'n sleutel is tot 'n veilige, gelukkige en volhoubare lewe. Dit gee ons die vermoë om vir mekaar te sorg, drome te bou en met vrede in ons harte te leef. So ons is 'n groepie op WhatsApp wat ons noem die A-span vir Afrikaans, maar ook A vir aksie. En ons is so 800 mense in hierdie groep wat ons eie aanlyn besighede klaar opgestel het. Wat wil ons hê? Meer vryheid. Jy's jou eie baas. Meer tyd saam met ons families, want party mense werk 10, 12 ure per dag en dan verloor hulle tyd saam met hulle families. Meer geld en ons word in dollar betaal. Kwaliteit lewe, minder skuld. In 2 ure per dag, net 2 ure per dag werk. Wie van ons, hier's 'n klomp van ons wat hierdie voltyds doen en ons werk net 2 ure 'n dag. Maar ons werk vir groot salarisse en ons gaan nou-nou vir julle wys. Ons visie en ons missie is om 'n nalatenskap te bou vir ons families. Ons kweek wenners. So ons het maandag aand, elke maandag aand 7 uur het ons opleiding. Ons het elke donderdag aand 7 uur het ons 'n gratis live webinar. So as jy deel word van ons groep, dan kom jy elke maandag aand saam met ons kuier in so 'n webinar en elke maandag aand 7 uur kan jy ook kom kuier in hierdie Legacy Builder voorstelling of bekendstelling saam met ons. Ons is 'n digitale familie wat saam bou en jy kan saam met ons kom bou. Ons kweek wenners in ons familie. Nou ek wil julle gou voorstel hier aan 'n paar mense en van hulle is hier vanaand in die webinar. Madeleine van der Schuyf. Sy het $300 verdien hierdie week en sy skryf, ons het 'n aanlyn klaskamer waar ons vir mekaar kan boodskappe skryf. En sy sê, "Ek is so opgewonde en ek dank die Here vir die groot blessing wat hy op my pad gestuur het." Is dit nie amazing nie? Dan het ons vir Marika Ellis. Sy skryf R1710 net na ons dogtertjie se model loop by die skool. Ons het 'n mamma en 'n sussie aand by die skool gehad, die skool se jaarlikse Mejuffrou Dolfyntjie modelkompetisie. Ek kom tuis en ek kry 'n betaling van 'n mamma af wie my gister in my huis kom sien het hoe die program lyk. En toe sy in my oë kyk en sy vra, "Is dit nie 'n scam of 'n piramide nie?" Nou ja, toe, need I say more? Hierdie sale het my inkomste vir Oktober laat klim tot op 53 000. R53 000 vir 'n mamma wat by die huis bly. Nou dit is Marika Ellis. Anina van Wyngaard, $600. "Dankie Abba Vader, nou net 'n video call gehad met my kliënt en daar's 'n $600 sale in my bankrekening." Julle, $600 is in Suid-Afrikaanse rand is dit R10 000. Dis baie geld. Jolanda Nel, $900 as 'n tuisbly mamma en 'n boervrou. "Derde van die nuwe maand, ek het al reeds meer verdien as wat die meeste mense die hele maand voorwerk. $900 in een dag, R15 560. Ek gee al die eer aan die koning God, my Alfa en my Omega, wat my gehelp het om met die Done for You digitale besigheid te kom begin. Ek help nou bou aan ons gesin se legacy en drome word nou realiteit in ons lewe." Dis amazing. Nou julle, die meeste mense werk vir 8 tot 10 ure per dag vir 'n gemiddelde salaris van 15 tot 20 000 rand per maand. Maar die lewenskoste bly hoër word. Julle het gesien hoeveel, wel, almal van julle gooi petrol en diesel in elke dag. Ek het vandag petrol gaan koop vir die brushcutters hier op die plaas wat moet hardloop. Liewe ouers, 20 liter petrol. So hoe kom ons uit met salaris soos daai as ons verbandpaaiemente, huishuur, kos moet koop, skoolfonds, petrol in die bakkies met diesel in die bakkies moet gooi? Families kry swaar. Nou 'n familie wat nie geld het nie, weet julle wat maak my die hartseerste? Kinders wat beperk is. Kinders wat beperk is, wat nie 'n sport kan beoefen nie, wat baie keer nie met vakansie kan gaan nie en ook die tweede ding, tyd. Ouers wat te min tyd met hulle kinders spandeer, want hulle moet, party vir ouers werk Saterdag die hele dag. Al die ouers wat in retail is en daai kinders sit alleen by die huis. Hulle sit alleen by die huis. So die meeste mense werk vir salarisse en lewenskoste bly verhoog. Hoe kry ons 'n groter inkomste as ons klaar werk? Jy kan nie jou werk bedank nie. Jy moet aanhou werk, maar hoe gaan jy die probleem oplos? 'n Lening is nie die oplossing vir die probleem nie. As jy jou eie besigheid begin, dan het jy weer stres. Jy het kapitale uitleg, jy het opstelkoste, jy het voorraad, jy het operasionele kostes soos salarisse, jy het baie risiko. Jy gaan weer lang ure van die huis af weg hê, want die besigheid, miskien het jy 'n winkel oopgemaak. En nou het jy retail ure wat jy moet handhaaf. So maak nie saak wat se besigheid jy oopmaak nie, daar's risiko aan verbonde en jy moet baie geld spandeer om daai besigheid se huur te betaal en so voorts. So salaristrekkers, dis hoekom baie mense nie in hulle eie besig of hulle eie besighede oopmaak nie. Hulle bly vir baase werk, want dit is makliker om 'n salaristrekker te wees. Jy voel half jy het meer sekuriteit en jy hoef nie te worry oor 'n besigheid wat kan bankrot speel nie. So dis hoekom die meeste van ons gaan vassit by 'n salaris. Maar nou kry ons swaar, want daai salaris is te min. So enkel ouers, hier is die volgende ding, julle, enkel ouers kry bitter swaar. Ek praat elke dag. Ek het vanoggend met 'n enkel mamma gepraat wat twee kinders het. Enkel mamma. Sy kry bitter, bitter swaar. Wat as daar 'n makliker plan is? Wat as jy 'n besigheid kan bou, risikovry, met geen uitgawes, terwyl jy tyd spandeer saam met jou familie? Wat as dit moontlik is? Wat as dit jou net 2 ure per dag gaan vat? Opgebreek in 10 tot 15 minute sessies deur die loop van die dag. So 'n bietjie in die oggend, 'n bietjie in die middag, 'n bietjie vanaand, want dit gaan kan beteken dat jy jou 8 tot 5 werk kan hou, maar dat jy iets ekstra kan doen wat min tyd vat om 'n tweede salaris te kan genereer as jy nog werk. En die res van die dag, as jy dalk 'n tuisbly mamma is om jou droomlewe te bou saam met jou gesin. Wat as dit 'n plan is wat jy kan volg, wat werk omdat 57.000 ander mense dit reeds getoets het? 6.000 in Suid-Afrika. So dit werk. So jy het nie risiko nie, want as jy dit gaan doen, gaan dit vir jou ook moet werk. Ek meen, as dit vir 6.000 ander mense werk, moet dit vir jou ook kan werk. Jy kry die plan en jy volg dit net stap vir stap elke dag, want dit werk. Wat as jy van enige plek af kan werk? Julle, hierdie word al hoe beter. Wat as jy van jou selfoon af kan werk en jy kan selfs van vakansie af werk? So jy kan in die dorp werk, jy kan by die huis werk, jy kan by 'n vriendin gaan kuier en daar werk, jy kan van enige plek af werk. So hier's Retief Kirsten. Hy skryf: $500 terwyl ek my naweek geniet. $500 gemaak terwyl ek en my gesin in die winkels loop. Ek kon die naweek drie gesinne help om daai eerste stap te vat om uit hulle situasie te kom. Vir my gaan dit nie meer oor om 'n goeie inkomste te maak nie, maar om hierdie program met mense te deel en te sien hoe hulle ook sukses kan behaal met dit. That is priceless. Amen. Ek stem saam met jou, Retief. Chantel Berg, sy sê: Sondag rustigheid en 'n $900 sale. Rustige middagslaapie na kerk en toe 'n lekker tuin nat maak vir my en my meisiekind terwyl pa en seun 'n bietjie die dames cricket kyk, skaars is die kinders in die bed, toe wys die geldjie in my bankrekening. Julle, daai geldjie, $900, is R15.500. Dis verskriklik baie geld om op 'n Sondag te maak terwyl jy saam met jou familie gekuier het. En sy skryf: 'n Wes-Kaap juffrou wat ook haar finansies wil verbeter, so rustig in die klein dorpies, maar sy kan ook nou 'n stad inkomste maak en so help die Here nie net een gesin nie, maar twee gelyktydig. En hier is Gerna Rousseau. Sy skryf: My eerste $900 sale. Ek kan dit nie glo nie, van finansiëel sukkel af tot 'n $300 en dan 'n $900 in een week. Kom ons doen gou daai wiskunde som. Dit is omtrent so R20.000 in een week. Vir die eerste keer in my lewe kan ek my pa en my kinders op 'n seevakansie vat. Dankie, Abba Vader, ek is so in awe. Nog 'n familie se lewe gaan nou verander. Dankie, dankie, dankie. That's what we're talking about. So, ek wil julle gou voorstel aan iemand. Ons het 800 bemarkers in ons span en hier is 'n baie oulike, kranige vrou daar van die Noord-Kaapse wêreld af en haar naam is Karin Odendaal en sy is 'n tuisbly mamma. En ek gaan haar aan julle voorstel en vir haar vra om haar storie met julle te deel. Karin, is jy hierso? Ek is hier. Jy! Karin, baie, baie, baie welkom. Ek is so bly jy's hier vanaand. Kyk, die senuwees is nie hier nie, hoor. Hulle is hier. Ek weet, Karin, die eerste paar kere toe ek 'n webinar aangebied het, het ek gesit en bewe hierso, want 'n mens is ook so bang jy gaan 'n foutjie maak, maar weet jy wat, Karin? Jy moet net met ons gesels asof ons jou koffiedate is vir die oggend. Want almal van ons kan ietsie by jou leer en jou storie is so spesiaal. Ek meen, ek kyk hierdie foto's van jou en jou man en julle het pragtige kinders. En julle almal kyk net hierdie mooi foto's, nê, daar in die Noord-Kaap. Kyk net hoe mooi is dit. So weet jy wat moet jy doen? Jy moet net ontspan en jou storie met ons deel, want dit is spesiaal. So ek gaan oorgee aan jou. Asai, dankie julle. So my naam is Karin. Ek bly in 'n piepklein dorpie in die Noord-Kaap met die naam De Ben. Meeste mense weet nie eers waar is De Ben nie. Nou as ek nou so vinnig net so die logistieke kan doen. Dis so 75 km van Kuruman af en so 250 van Upington. So ek is letterlik hier in die middel van nêrens en ons het nie eers teerstrate in ons dorp nie. Net die straat, die pad wat inkom in die dorp is teer, die res is grond. En ons het regtig waar Bokke en donkies en varke wat vrylik rondloop in die strate en hulle maak op die plek hulle eie is. So as ek dit kan doen in so 'n klein dorpie en ek kan glo dat ek ander mammas reg oor Suid-Afrika en die wêreld se lewens kan verander met hierdie, hoekom kan jy dit nie doen nie, nê? Nee? So ek het begin laas jaar Maart maand. Ek is 'n bly die huis by mamma al vir 17 jaar en voor ek by die huis by mamma geword het, het ek hare gedoen. So ek het letterlik geen agtergrond van bemarking nie. Ek het niks, nê? Ek weet waar sit my rekenaar aan en dis dit. So ek het regtig as 'n kompleet newbie, geen tech skills, geen social media following gehad nie, niks, het ek hierdie begin. My man het 2 keer in 2 jaar se tyd sy werk verloor en ek sê vir jou, dit sit 'n mens onder geweldige groot druk. Jy weet nie, moet jy lag, moet jy huil, wat moet jy doen nie, want alle druk is net van alle kante af. Dis jou kinders wat vir jou kyk. Dis die skool wat vir jou kyk. Dit is jou kar en jou huisrekeninge wat agterraak. Alles is net holderste bolder. En as ek nie vir my ma-le was en die Here was daai tyd wat vir hulle dit moontlik gemaak om vir ons te help in daai moeilike tyd nie, sou ons nie vandag seker hier gesit het nie, nê? Ek sou ons huis verloor het en ons kar verloor het. En hoe staan 'n mens op van so iets af? Nê? Dit is moeilik. Die lewe is so flippend duur. Maar so het my man met op digitale bemarking afgekom en hy het vir my kom wys en ek sê vir hom, asseblief, ek wil dit nie eers sien nie, want dit is te goed om waar te wees, so hou net verby. En gee my weer so 'n week of so, gee my vir my bietjie grasie en 'n gap om net so bietjie te kalmeer, want ek raak nogal baie opgewonde as dit by sulke goeders kom. En dan kom hy weer, die aanhouer wat hy is, dan kom hy weer, dan sê hy vir my, Karien, kyk net hierdie ding, dis dalk wat ons nodig het. Dan sê ek vir hom, Gavin, asseblief, ek wil nie kyk nie. En so het dit maar aangegaan vir 3 maande. En eventually het ek nou gesê, okay, laat ek nou net 'n webinar doen. En I was sold. Op daai eerste webinar het ek vir hom gesê, ons moet 'n plan maak. Hierdie moet ons doen. Ons kan dit nie laat verbygaan nie. Die kans is daar dat dit nie gaan werk nie, maar die kans is groter dat dit kan werk, want kyk net hoe baie ander mense doen dit, nê? So ja, mens is bang en 'n mens twyfel maar jy staan in jou eie pad actually. Want as jy net gaan terugstaan en dink, hoorie, maar jy kan iemand anders help sonder dat dit regtig vir jou so 'n groot aanwins is. Jy kan iemand anders help om ook wat in daai situasie is of in 'n groter krisis is as jy, te kan help om daar uit te kom. En toe ek begin het, ek net op $100 begin, want dis wat ons kon bekostig. En dit het ook maar bloed, sweet gekos om daai $100 bymekaar te kry, maar ek het dit gedoen en ek het ingespring en ek het maar 'n slow start gehad. Ek is eerlik, ek het 'n slow start gehad, want daai duiweltjie hier agter in jou kop wat vir jou sê, hoor hierso, maar wat maak jou so special dat iemand anders by jou gaan koop? Hy het my heeltyd hier agter gesit en tot op 'n dag toe dink ek net, flip, ek gaan nou net oorgee. Ek gaan nou net glo en ek gaan vertrou en ek gaan vir die Here vra, hy moet vir my asseblief lei na die regte mense, toe dat die regte mense by my uitkom vir wie ek iets kan beteken. En die ding het begin loop en so die een na die ander ingekom. En ek was seker so 9 maande in gewees. Toe gradeer ek op van die 100 af na die $900 toe. Want ek het net gesien, kyk hierso, daar's so baie wat ek nie weet nie en ek moet op daai 900 kom, want daar is so baie mense wat ek kan help as ek daar is, want ek het meer opsies vir hulle. En ek het toe nou opgradeer en dit toe loop dit. Toe gaan dit al vinniger en dis 'n 900 en dis 'n 300 en dis 'n 600 en dis 'n 100 en dit maak nie saak waar jy is nie. Dit maak nie saak wat jou finansiële situasie is nie. Jy moet net daai eerste stap vat en jy moet kan begin. Want as jy eers begin het want ek sê altyd vir die mense, you don't know what you don't know. Jy weet nie wat is digitale bemarking totdat jy begin krap het nie. Jy weet nie wat dit vir jou kan doen totdat jy ingeplak het en gesê het, Jessie, ek wil meer weet nie. En as daai, mens glo nie dit gaan vir jou werk nie, maar as daai eerste seil land in jou bank en jy sien daai groot bedrag wat met een slag inkom, dan dink jy, regtig? Dit is te goed om waar te wees. Dit kan nie wees nie, nê? Maar soos jy jou training doen en soos jy ander mammas sien die ding doen en ander pappas sien die ding doen, begin jy net meer glo, want dit is waar dit begin. Jy moet glo, nê? Maak nie saak wat se tipe verkoopspersoon jy is nie. As jy nie glo in die produk wat jy koop nie en wil verkoop nie, dan gaan dit nie werk nie. So jy moet glo en jy moet dit voor die Here se voete sit en jy moet vir hom sê, Here, hier is ek nou. Hierdie ding het oor my pad gekom. As dit vir my is, dan moet ek dit doen, nê? Help my om die regte besluit te maak. En dan gaan jy in. So ek het 3 kinders soos julle sien. Ek het 'n seentjie van 6, ek het 'n dogtertjie van 9 en dan het ek my oudste is 17. En sy het verskriklike groot sportdrome. So dit is deel van my motivering, is om haar te help om haar drome uit te leef eendag, want hier in die Noord-Kaap is die geleenthede so klein en ons moes 'n groot besluit maak om haar in 'n groter skool te sit. En sy het van Appington afgeskuif in die koshuis, het sy geskuif na Noordheuwel Hoërskool toe in Kreersdorp. En ek sê vir jou, daai uitdagings is ook next level, want buiten dat dit ver is, nee, en 'n mens moet die geld hê om so te kan ry om haar sportgeleenthede by te woon of om haar prysuitdelings by te woon of wat ook al, nê. En dan bo-op daai, dan kom maar nog, mamma, ek het 'n 60 nodig asseblief of wat ook al. So alles in die lewe kos geld, nê. Maak nie saak wat jou situasie is nie. As jy nie geld het nie, dan moet 'n mens altyd sê nee. En ek was net moeg geweest om altyd te sê nee. En ons het gesê, maak nie saak wat nie, die Here het hierdie ding op ons pad gebring en hierdie ding gaan vir ons verander. Al vat dit nou 6 maande, al vat dit 'n jaar, dit maak nie saak nie. Ek het begin met 'n ding en ek het gesê, ek gaan nie ophou voor ek nie die sukses daarin sien nie. En dit is wat elkeen se uitkyk moet wees op die einde van die dag. Ja, jy het 'n perfekte program in jou hand. Maak nie saak op watter een jy lê nie. Jy moet net die stap vat en begin, want hoe vinniger jy begin, hoe vinniger kan jy 'n dollar inkomste maak en jou hele lewe kan verander. Dit is presies wat ons gedoen het. Ons het gegaan van, ons kan nie eers deur na die tweede week in die maand kom, na ander mense te help om te sê, hoor hierso, wat het jy nodig? Hoe kan ek vir jou help? En ek praat nou nie van om vir hulle iets pasella te gee nie. Ek meen, as 'n mens vir iemand iets kan doen en jy kan hom help om net vanaand kos op sy tafel te hê, of jy kan iemand net help en sê, hoor hierso, ek sien iets het nou gebeur, kom ek help vir jou om daai net weer vir jou reg te trek. Dit is waaroor die lewe gaan. 'n Mens moet kan uitkryk na ander mense toe, nie omdat jy verplig voel om dit te doen nie, maar omdat jy dit kan doen, want jy het finansies om dit te kan doen. Want alles op die einde van die dag kom terug na finansies toe. As 'n mens nie finansies het nie, dan snap 'n mens baie vinnig op jou kinders, nê? As hulle vir jou ietsie kleins vra, nê, dis net so, dan sê jy, sit dit terug. Jy kan nie dit kry nie. Ons kan kyk die einde van die maand, en dan kom die einde van die maand en jy weet vir jou heilige siel, daai een salaris wat inkom, gaan nooit alles kan dek wat jy beloof het vir jou kind. Ons kan kyk na die einde van die maand. En dit is waar my dollars die groot verskil maak. Ek hoef nie meer vir my kinders te sê, ons kan wag vir die einde van die maand. Kom ons sê nou maar, soos my middelste dogtertjie sê, is baie erg op tekkies, want hulle speel op die Astro en daai tekkies gaan net so, en daai sole is vinnig deur. Ek hoef nie vir haar te sê, wag net tot die einde van die maand, en dan koop ons vir jou 'n nuwe paar tekkies nie. Ek kan vir haar sê, kom ons gaan, ek sien hulle is nou voor, ons moet nou 'n plan maak. Kom ons gaan gou-gou, ons gaan kyk wat daar is, en ons koop dit. Waar ek in die verlede altyd moes gesê het, jy moet maar bietjie wag my bokkie, daar is nie nou geld vir sulke dinge nie, nê? En daai maak 'n mens se las soveel ligter op jou skouers, om net te weet, jy maak nie jou kinders groot in 'n mindset van lack nie, want die oomblik as hulle in daai mindset begin groot word, en hulle besef, daar is net nooit genoeg nie. Wanneer gaan daar ooit eendag net iets wees wat ek net kan vra en dan gaan ek dit kry? As hulle eers gewoond geraak het om in daai armoede mindset groot te word, eendag as hulle groot is, Dan gaan die siektes gaan net voortgaan. Die siektes gaan net aangaan en hulle gaan ook aan hulle kinders sê, daar is nie geld vir sulke dinge nie. Julle moet nou maar wag en julle moet nou maar doen met wat julle klaarkom met wat julle het, want daar is nie nou iets vir geld vir ietsie anders nie. En ek wou daai net breek. Ek wou nie hê my kinders moet eendag in dieselfde siklus met hulle kinders kom en so met dit maar net sneeubal en aanrol vir die res van hulle lewe nie. Daai is presies hoekom ek dit begin het en dis presies hoekom ek dryf om my kinders 'n beter lewe te gee. Met elke dollar wat inkom, is dit 'n gat wat toegestop word, is dit iets wat gekoop word wat ek nooit voorsiening kon voorgemaak het as ek dit nie gehad het nie. En dit help ook baie met daai onvoorsiene uitgawes wat 'n mens het hierdie maand. Want life happens, né? Nee? Life happens en 'n mens kan nooit ten volle voorbereid wees as 'n mens nie weet jy het 'n backup nie. So ja, daai is my storie. Ek hoop ek motiveer vanaand en ja, ek het nog baie om te sê, maar ja, kom ons hoor wat sê dit net. Karin, jy het nou 'n hartsnaar geraak hier by my toe jy nou praat van die kinders wat groot word in daai tekorte en dan word dit hulle realiteit en daai patroon, daai siklus gaan die kinders later mee aangaan. Dit is dit laat my, dit gee my hoendervleis, want dit is eintlik so erg as mens nie daai siklus kan breek nie, dan gaan dit vir ewig dalk hulle realiteit wees. En dit is juis waaroor hierdie gaan, is om 'n nalatenskap te bou vir jou kinders, maar die vraag is, watse nalatenskap los ons vir ons kinders? Want as ons hulle in die armoede inlos en hulle in die wêreld instuur in armoede, dan is dit die nalatenskap wat ons vir hulle gee. Dis al wat in hulle verwysingsraamwerk is daai tekorte. En ek het dieselfde beleef toe my kinders, ek het ook deur so 'n fase gegaan op hoërskool. Ek sal nooit vergeet nie, jy praat nou van die tekkies. Ons seun, op daai stadium het ek nie genoeg geld gehad om te voorsien nie, en ons seun het moes vir Limpopo gaan squash speel by die toernooie, en sy tekkies onder was stikkend. En ek het vir hom gesê, jy gaan maar daai stikkende tekkies moet gaan toernooi speel, en dis eintlik so groot prestasie, maar mamma kan nie vir jou nuwe tekkies koop nie. En ek sal nooit daai teleurstelling beleef nie. En toe wat later gebeur het, is een van die juffrouens het vir hom 'n paar tekkies gaan koop en dit vir hom gegee. Ek het so skaam gekry van myself, omdat ek nie dit kon doen nie. Ja. En maar om daai te breek, dit mens lê nagte lank wakker en jy weet nie hoe om dit te breek nie. You don't know how to do it. Ja. Nee, dit is baie waar net. Ek vat soos my oudste meisiekind, sy is groot in die atletiek en sy wil eendag ons land verteenwoordig vir haar sport. Ja. En as hulle nou al gewoond raak van, ag, dit gaan net nog 'n teleurstelling wees. Ek gaan net weer nie kan gaan op hierdie volgende kompetisie nie. Ek gaan nie die geld hê om die kit te koop wat ek nodig het om te kan gaan nie. Ek gaan nie eers vra vir daai dingetjie wat ek nodig het nie, want ek weet daar gaan nie nou geld wees vir dit nie. Ja. En daai was net vir my genoeg. Daar het ek die streep getrek. Ja, Karin, en wat 'n voorreg, want nou maak jy $900 met een transaksie, en $900 is R15.500 in een dag, wat inkom in een dag. Vertel net gou vir ons, hoe voel dit as dit gebeur? Julle, ek het Sondagoggend, ek het Sondag 'n amazing dag gehad. Ek het Sondagoggend net voor 6 het ek die boodskap gekry van 'n $900 sale in my bank, nê? Dis R15.600 gewees. Jo! En ek het net klaar met die dame gepraat en ek het net vir haar gesê hoe trots is ek op haar omdat sy daai stap gevat het, want sy is ook 'n enkel mamma en sy het net gesê sy is ook nou keelvol. Sy werk lang ure, sy wou nie meer nie, sy wil ook ietsie hê om net te sê ek kan asemhaal hierdie maand. Ek het net klaar met haar gepraat, toe kom maar nog 'n $100 sale in. Nee, nog 1700. Ek is nog nie eers klaar geselebrate van die vorige een nie, toe moet ek alweer sê, Jessie, hier kom nog 'n $100 en dit was 1700 en 'n paar rand nog by ingewees. En ons het die dag deurgegaan en die aand, ek My man het al in die bed gelê en ek sit op die kant van die bed en ek vat my foon en ek sê, "Wraggies, hier's nog 'n $100 sale." So Sondag was vir my amazing dag gewees. Dis die eerste keer wat ek 'n paar sales op een dag gehad het. So dis hoekom dit vir my so 'n big deal is. Gewoonlik is dit enetjie en dan is dit so oor 2 dae is dit weer enetjie of 'n dag en 'n dag en 'n dag. Maar nog nooit 3 op een dag nie. So daai was vir my nogal 'n special dag gewees. Ek sal hom nogal vir 'n lang tyd onthou. Ja, en weet jy wat die ander ding wat vir my so lekker is, nou het jy nie meer, ons wag nie meer vir maandeinde nie. Ons het nou, daar het jy nou op 'n Sondag 3 betalings gekry. Op 'n Sondag. Op 'n Sondag het ek een persoon se volle salaris of 3 persone se volle salaris op een dag gemaak. Dit is so lekker. Jy kan dit nie vir iemand beskryf nie. Dit doen iets vir jou menswees, nê? Ek het nooit dieselfde, as ek vir myself moet kyk 'n jaar terug en ek sien daai Karien teenoor nou, ek kan nie glo hoe baie het ek gegroei en dit is alles as gevolg van hierdie program nie. Ek het so baie selfvertroue gekry, ek het so baie gegroei, nê? En ek sê altyd, ek het baie goeders wat ek doen. Ek het baie virke in die vuur wat digitale bemarking te doen het. Maar ek kom altyd terug na Legacy. Legacy was my aansteker gewees. Legacy was my begin gewees en hy gaan definitief my einde wees. Maar Legacy Builder, daar is iets in die community, daar's iets in die training, daar is net 'n ander gevoel wat jy by Legacy Builder kry as by enige ander van die programme. Ek love my Legacy. Ja, dit is amazing. Dit is absoluut amazing. En ek het vanoggend met een van die nuwe bemarkers gepraat en ons doen mos nou verskillende maniere van bemarking. Ons kan faceless video's maak, ons kan B-rolls maak wat jy video's maak met lekker musiek en jy wys nie jou gesig nie, en dan kan ons mos nou video's maak waar ons praat. En ek besef toe vanoggend praat ek met een van die nuwe bemarkers. Sy het net vanoggend ingeskryf en sy vertel vir my hoe bang is sy nou om video's te maak. En ek lag vir haar en ek sê, maar jy gaan dieselfde kan sê, Karien, die eerste keer is mens so bang, almal gaan vir jou lag, maar tot daai 15.500 rand in jou bankrekening inkom, dan is dit tickets. Ja, nee, wat? Nee, dit hoef nie eers, dit is scary om 'n mens self daar buite te sit. Dit is scary, nee. Maar dit is die ding, 'n mens het baie perke, nee, en as jy net daai perke net so bietjie druk en 'n bietjie uitstoot en 'n bietjie wyer maak nie, gaan jy nooit weet wat kon jy gewees het nie. Ek sê altyd vir die mense, jou boundaries is daar om bietjie geskuif te word, nê? En dit is hoe jy groei en dit is hoe jy nader kom aan die Vader, want hy help vir jou in daai bangtye. Hy is altyd daar. Jy moet net die stap vat, want hy het hierdie ding vir 'n rede oor jou pad gebring. Hy het dit vir 'n rede oor jou. Ek sê altyd, die Vader gee vir jou baie opsies, maar wat jy met die opsies doen, that's on you. Jy maak daai besluit wat jy met daai opsie gaan doen. Jy is die een wat, jy het vrye keuse, jy moet die besluit maak. Gaan ek hierdie ding doen? Hy het oor my pad gekom, gaan ek die pad stap? Of nee, ek gaan nog 'n jaar wag, ek gaan nog 3 maande wag en dan gaan ek besef, oh my word, ek moes eintlik al daai tyd begin het. Ja. Ja. Karien, okay, nou 'n vinnige vraag, nê? Al die mense wat nou kyk en wat nou dink, okay, dalk sal ek hierdie oorweeg. Watse stukkie raad sal jy nou vir hulle gee? Hulle wat dit nou oorweeg om te begin. Julle spring met albei voete in. Ja, dit is scary. Ja, dit is 'n groot stap om te vat om te sê ek gaan myself op sosiale media sit, waar baie mense dink, oh no, this is not good. Hierdie is nie 'n legit besigheid nie. Daar is niks lekkerder as jy weet jy doen iets om jou kinders se lewe te verander nie. Daar's niks lekkerder om te weet jy kry nog 'n salaris bo op jou huidige salaris nie. En daar's niks lekkerder om te weet jy kan bydra tot jou huis se onkoste. Soos ek was as 'n huis by mamma, ek het geen inkomste gehad nie. Om daai stap te vat en te sê ek kan ook nou bydra. Ek kan ook kom ons gaan eet vanaand ietsie. Kom ons doen ietsie spesiaals. As jy nie nog 'n vol salaris op jou huidige salaris kry nie, gaan jy nooit daai kan doen nie. Jy gaan altyd op 'n kredietkaart lewe. Jy gaan altyd voel jy het nooit genoeg nie totdat jy in dollars verdien. Jy moet net begin. Die grootste ding wat jy kan doen is gaan na jou bemarker toe. Sê vir hulle, ek is reg vir hierdie. Ek gaan hierdie my lewe laat verander en dan begin jy. Yes. Ah, baie baie dankie, Karin. Julle, kom ons stuur vir haar 'n handeklap en hartjies. Dankie vir hierdie mooi storie. Ek voel so geïnspireerd en ek is seker hier's baie ander mense wat saam met my geïnspireer. Dankie vir jou kosbare storie en dankie vir wat jy vir ons beteken in die A-span. Want jy skryf elke dag amper in ons skoolklaskamer en dit is so lekker om te sien hoe jy 'n bydrae lewer daar. Jy's soos 'n sterk pilaar in ons A-span. Baie dankie. Dankie, Renet, dankie, dankie. Dankie. Wow. Julle, dis amazing. Dis amazing. Kom ons kyk gou-gou hoe het Karin hierdie reg gekry. Kom ek wys gou vir julle 'n paar goed. Hoekom is hierdie anders? Want jy hou 'n 100% profijt met master resale rights. Jy jaag nie kliënte, vriende of familie nie. Jy het geen tegniese vaardigheid nodig nie. Jy kry tussen 100 en 900 dollar met een transaksie in een dag. 'n 100 dollar is 1700 rand in een dag. 300 dollar is 5200 rand in een dag met een transaksie. 600 dollar is 10.000 rand in een dag en 900 dollar is 15.500 rand in een dag. En dis nou wat Karin van gepraat het toe sy nou op 'n Sondag daar 3 betalings in haar rekening inkry, want sy het goeie bemarking gedoen. Dis 'n stap vir stap blueprint plan wat jou help om binne net 2 ure elke dag 'n winsgewende aanlyn besigheid te begin, te laat groei en outomaties te laat werk. Stap vir stap. Jy hoef nie eers baie te dink nie. Alles is klaar vir jou gedoen. En die sleutel is master resale rights. Jy kry nie kommissie op die produk nie. Jy kry herverkoopregte. Elke keer wat jy die produk verkoop, hou jy 'n 100% van die profijt. Sou jy 'n affiliate commission verkies het? Want wanneer 'n mens produkte verkoop, dan kry jy gewoonlik 'n 10 of 'n 20% kommissie. Maar met master resale rights is daar 'n verskil. So jy werk nie hier vir 'n maatskappy nie. Wanneer jy vir kommissie werk, werk jy vir 'n maatskappy wat dit maandeinde aan jou gaan uitbetaal. Hierdie is nie 'n maatskappy nie. Jy kry jou eie klaargemaakte digitale winkel. Dis soos jou eie online shop wat jy gaan begin. Jy het net nodig 'n selfoon, Wi-Fi en 'n rekenaar. Al wat jy nodig het en jou program. Jy koppel jou PayPal en jou bankrekening met jou webwerf. Wanneer 'n kliënt jou betaal, is hy 100% profijt binne in jou eie bankrekening. En kan jy sien dat hierdie nie 'n piramideskema is nie? Dis jou eie besigheid met master resale rights waarop jy 100% profijt kry, maar in 'n piramideskema het jy 'n maatskappy wat vir jou 10 tot 30% kommissie uitbetaal. Nou, dis nie wat hierdie is nie. Dis jou eie besigheid. So jy het 4 produkte wat jy kan verkoop. Die 100 dollar launchpad, die 300 dollar passive daily pay blueprint, die 600 dollar digital mastery en die 900 dollar legacy builder program. Elke een wat jy koop, as jy watter program jy ook al koop, alles onder hom, al die kleiner bedrae onder hom is gratis ingesluit. So as jy met die 900 dollar begin, kry jy als. As jy met die 600 dollar begin, kry jy die 300 en die 100 gratis by. En jy kan met enige een van hulle begin. Die sleutel is natuurlik jou master resale rights, want jy verkoop die produk van jou keuse in jou eie digitale winkel oor en oor. Hy het nie 'n expiry date nie, vir die prys van een en jy hou 'n 100% profijt. Nou, die 900 dollar program, as jy hom een keer koop en jy verkoop hom 57 keer, dan het jy 'n miljoen rand in profijt gemaak en jy het geen maandelikse uitgawes nie. En dit is wat met my gebeur het oor 'n tydperk van 13 maande, omdat ek elke maand aangehou het met my besigheid en hom gegroei het. Nou kom ek wys gou-gou vir julle hoe lyk jou aanlyn winkel in die vorm van jou website. So wanneer jy jou website werk vir jou 24/7 op die internet en dit is hoe jou website se eerste bladsy lyk. Nou jy kan, hierdie is die standaard website. Jy kan altyd later 'n bietjie aan hom gaan verander en jou foto insit as jy wil. Maar jou website sê "Discover how to earn 100% profit online using a proven blueprint." Dis jou winkel, dis jou shop. So as 'n kliënt jou winkel wil besoek, moet hy eers by die deur kan inkom deur sy e-mailadres vir jou te gee. Sit die e-mailadres in en jy het 'n outomatiese stelsel wat vir jou 'n database gaan bou van almal wat hulle e-posse ingesit het. Dan sê jy, "Yes, send me the blueprint now," en dan maak jou winkel se deur oop. Dis amazing. En die eerste video, watch this before you do anything else, is 'n video van Michelle O'Neil. Nou jy gaan verseker vir Michelle ontmoet, sy's world famous en sy het die Legacy Builder program geskep en die droom wat in haar hart was, omdat sy 'n mamma van 6 kinders is dat sy wou mense help om van die huis af geld te maak en vir hulle kinders 'n beter toekoms te gee en soos Karin gesê het, daai patroon van tekort breek. So kom ons klik op "Yes, I'm ready to have a successful online business" en daar maak hy oop. Discover how to earn 100% profit from a done for you digital business. Wat is hierdie? Is 'n aanlyn besigheid wat jy vir jouself koop en ek gaan nou vir jou wys wat is alles binne in jou aanlyn besigheid. So ek het al vier programme op hierdie webwerf. Nou die program waarmee jy gaan begin. As jy byvoorbeeld nou vanaand gaan begin met die $100 program, dan gaan net die $100 wys op jou webwerf. As jy begin met die 300, gaan die 300 en die 100 wys op jou webwerf. So jy koop vir jou die webwerf wat die Digital Mastery byvoorbeeld, die $600 het 'n webwerf met drie produkte op. So afhangende nou van wat jou keuse is dit wat jy gaan beskikbaar hê in jou aanlyn winkel. Nou hier is so baie wat jy nou later 'n bietjie kan gaan kyk, jou bemarker gaan dit vir jou stuur. How would an extra $900 per day change your life? Julle, daar's ervare bemarkers wat elke dag $900 verdien. Elke dag 'n R15.500 sale het in hulle bankrekenings. En hierdie is reg oor die wêreld en daar's, soos ek sê, 57 000 mense. Hierdie is getuienisse van mense vanuit Amerika. Hieronder is Cecilia Jacobs in die middel, sy's van Suid-Afrika af en jy gaan jou winkel persoonlik maak. So jy gaan jou foto insit, jy gaan 'n foto insit van jou familie en jy gaan jou winkel laat hardloop 24 ure 'n dag. Dis hoe jy dit gaan regkry om net 2 ure 'n dag te werk. Hier's geweldige wonderlike getuienisse hier binne-in. So daar's jou vier inkomste strome. Die oomblik as jy jou webwerf geaktiveer het, kan jy dadelik 'n sale maak. Dan word dit 'n inkomste stroom. So gestel nou 'n kliënt wil vandag by jou koop, dan klik hy net op "Click here to enroll today for $900 plus bonuses plus four income streams." Ons maak hom gou-gou oop en daar is jou sales page waar jou kliënt by jou kan koop. So hierdie is nou die $900 ene. Nou gaan jou kliënt al sy besonderhede invul. Hy gaan vir jou sy details gee en dan kan hy kies. Hy kan jou betaal met PayPal. Hy kan jou betaal met 'n debiet of 'n kredietkaart transaksie of heel onder gaan hy jou ook kan betaal met EFT en jou bankbesonderhede gaan daar verskyn. So dis jou kliënt se keuse. Meeste mense in Suid-Afrika of baie mense in Suid-Afrika verkies 'n EFT, want hulle voel is veiliger, maar jy gaan al drie gebruik. As 'n kliënt vir jou inbetaal in PayPal, hoe werk dit? Daai dollars gaan in jou PayPal rekening in. Jy het jou PayPal gekoppel met jou bankrekening. Jy gebruik die FNB app en jy gaan net op die app en jy klik op PayPal en jy transfer daai dollars in jou bankrekening in. En binne 48 uur gaan daai $900 in rand verskyn in jou bankrekening. So dis so maklik en hierdie is als 'n vaardigheid wat jy aanleer in die program. So hierdie is jou online shop wat vir jou werk 24/7. Dis jou aanlyn winkel. Nou, jy hou nie net 100% van die profijt nie, jy het ook 'n interaktiewe opleidingsprogram wat jou help om die vaardighede te groei om 'n suksesvolle aanlyn besigheid te bou. Want weet julle wat, toe ek begin het, het ek nie geweet hoe werk die ek nie eens geweet wat beteken digitale bemarking nie. Maar hierdie het leer vir ons die vaardigheid om dit te kan doen. So hier's 'n vraag wat ek vir jou graag wil vra. Wat is jou nalatenskap vanaand? Hoe bou jy 'n nalatenskap vir jou familie? Ons werk net om maandeinde rekeninge te kan betaal, maar daar is soveel meer as net dit. En wat is jou familie se drome? Wat is dit wat jou familie oor droom wat jy nodig het om te doen om vir daai drome vlerke te gee? Want nou het jy 'n interaktiewe opleidingsprogram wat jou leer hoe om 'n inkomste te genereer in 2 ure elke dag en jy gaan 5 stappe elke dag volg. Net 5 stappe. So jy kan 'n 8 tot 10 ure werksdag verruil vir 'n 2 ure werksdag. Kan jy jou indink vir 5 keer jou salaris? Julle, ons het mense in hierdie A-span wat hulle werke bedank het om hierdie voltyds te doen, want hulle het 5 keer hulle salaris verdien. Dis amazing. So as jy R15.500, kom ons sê jou salaris is op die oomblik R15.000 'n maand. Nou dit was my salaris. Ek het perde saleer vir baie lank. Ek doen dit nog steeds, maar my salaris was so tussen 15 en 20.000 rand 'n maand, afhangende van hoeveel perde ek ingekry het. Dis wat ek verdien het. Punt, trek 'n lyn. Maar nou kan ek dit in een dag maak. So as jy so as jy R15.500 in een dag kan maak, as jy 4 sulke dae het, het jy R62.000 inkomste vir daai maand. Jy het 4 keer daai bedrag geld verdien en jy kan net 2 ure, jy hoef net 2 ure 'n dag te werk. Nou dit is hoekom daar mense in ons span het wat hulle werke bedank het om hierdie voltyds te doen. So jy verruil daai 8 tot 10 ure werksdag vir 'n 2 ure werksdag en jy spandeer nou tyd saam met jou familie en jy bou jou droomlewe. Ons het heelwat mammas in die span wat voorheen gewerk het, wat nou by die huis is. Nou kan hulle regtig aandag aan die kinders gee en daar wees as pappa 5 uur by die huis kom, want hulle maak geld aanlyn. Daar's 4 pilare waarop jou aanlyn winkel gaan staan. Die eerste pilaar is jou outomatiese stelsel. Jou besigheid werk terwyl jy slaap. Dis hoekom jy Jolanda het eendag gesê sy het vroeë oggendure wakker geword met 'n payment notification. So jy slaap en jou geldjie kom in. Die tweede been is attraction marketing. Kliënte kom na jou toe. Jy gaan nie kliënte soek nie. Jy gaan leer om hierdie te doen. Dan jou 2 ure blueprint. Jy bly konsekwent sonder om jouself te oorwerk, maar jy werk net 2 ure 'n dag. En dan gemeenskap en mentorskap. Jy's nooit alleen nie. Jy word deel van 'n span en jy het elke Maandag aand saam met ons 'n opleidingssessie. So dis 'n outomatiese stelsel en jou besigheid werk terwyl jy slaap. Jy het 'n klaar opgestelde besigheid. Jy hoef jou webwerf te bou nie. Jy hoef nie die stelsel aan mekaar te sit nie. Jy het geen ondervinding nodig nie. Is klaar vir jou gedoen. En hy's getoets. Hy werk. Jy moet hom net in plug and play. Dis 'n done for you besigheid. Wat kan jy doen met hierdie besigheid? Kom ons kyk gou-gou. Daar's 4 goed wat jy kan doen. Die eerste ene, jy gaan nuwe vaardighede aanleer. Jy gaan leer wat is sales funnels, payment gateways. Jy gaan leer wat is digitale bemarking, die kuns om dit te doen. Jy gaan leer hoe om produkte te skep as jy wil. Jy gaan so baie leer in hierdie program. Die tweede ding, jy gaan ook leer om ander besigheid te promote of ander produkte te verkoop as jy wil, want met hierdie vaardigheid kan jy nou dit gaan gebruik in jou ander besigheid ook. Jy gaan ook nommer 3 leer om nuwe besigheid te skep, want jy gaan leer om jou eie produkte te create in hierdie program. En dan die laaste ding, jy kan leer om hierdie produkte te herverkoop en dit is wat ek doen meeste van die tyd. Ek herverkoop die Legacy Builder produkte en dis hoe ek my inkomste genereer. Hoekom hou ek daarvan? Want ek vat al die geld vir myself, 100% profijt. So jy gaan bemark op Facebook, TikTok, Instagram, YouTube, daar's hier en daar mense wat selfs op Pinterest ook bemark. In attraction marketing kom kliënte na jou toe. Jy hoef nie kliënte te soek nie. Een van die bemarkers, nuwe bemarkers wat nou in opleiding is, sy sê vanoggend vir my, ek wil nie aan my vriende bemark nie." Ek sê nee, moenie. Want die oomblik wat jy op TikTok, Facebook en Instagram begin post, trek jy mense, vreemde mense na jou toe. Die aanlyn wêreld is jou venster tot onbeperkte kliënte. Onthou, selfs al praat jy Afrikaans, daar's 20 miljoen Afrikaans sprekende mense reg oor die wêreld. So jy kontak nie mense nie, jy pla nie familie en vriende nie. Jy kontak nooit mense eers nie. Julle, hierdie is 'n introvert se droom. Want jy kan by die huis wegkruip elke dag en jy kan net jou bemarking doen op sosiale platforms. Dis absoluut fantasties. Jy hoef nie eers grimering aan te sit vir die vrouens nie, want jy kan net 'n filter op jou video editing sit. Dit is wonderlik. En jy's by jou man en jou kinders, vir al die dames. Jy gaan advertensies ook kan plaas op bladsye op Facebook. Daar's 20 miljoen Afrikaans sprekende mense reg oor die wêreld. Jy het 'n wêreldmark wat jy gaan betree. Ja, ek het al produkte verkoop in Amerika, in Nieu-Seeland en selfs ook in Europa. Afrikaans sprekende mense wat my goed raak gesien het. Jy kan ook faceless marketing doen as jy regtig wil wegkruip agter 'n bos blomme ook. So die 2 ure blueprint. Jy gaan konsekwent bly sonder om te oorwerk. Imagine jy werk 2 ure 'n dag. So wat is die 5 stappe wat jy gaan volg? Eerste stap, jy kyk 10 minute se opleiding elke oggend. Net 10 minute. For real. Dis bitter min. Dan skep jy bemarkingsmateriaal. Dit gaan jou omtrent so 0.5 uur, 40 minute vat. Dan antwoord jy e-mails en WhatsApps. Dan plaas jy bemarkingsadvertensies op jou platforms, TikTok, Facebook en Instagram en jy antwoord comments. Dan kan jy kies om live op TikTok te gaan of jy hoef nie, of jy kan advertensies gaan plaas op Facebook platforms ensovoorts. Wat is ingesluit in my Done for You digitale besigheid? Eerstens, jy kry 'n hele e-learning program wat vir jou stap vir stap gaan leer en jy kan dit in jou eie tyd doen. Jy hoef nie op te daag op sekere tye nie. Jy kan besluit ek gaan hierdie Sondag die hele dag opleiding doen en jy kan voor jou rekenaar inklim en al jou opleiding klaarmaak as jy wil. Absoluut jou keuse. Jy kry 'n website klaar vir jou opgestel. Jy kry 'n automated system wat gebaseer is op System.io klaar vir jou opgestel. Jy kry jou produkte en dit werk. Hierdie produkte wil mense reg oor die wêreld hê. En dan kry jy lifelong community support in die 57 000 wêreldwye klaskamer en jy gaan by ons ook community support kry. So daai is ingesluit in jou Done for You digitale besigheid. Julle, jy hoef nie eers baie te dink nie. Dit is klaar vir jou gedoen. Die ander ding, slag 'n toets. As die ander mense dit vir jou gewys het dit werk, hoekom gaan dit nie vir jou werk nie? Al wat jy moet doen, is jy moet net gebruik. So ons het, ek wil gou hierdie goeie nuus vertel. Ons het in 90 dae in Afrikaans saam met Michelle. Ons vertaal dit in Afrikaans en hier is die bonus, jy kry elke dag 3 video idees vir jou bemarking. So jy kyk elke dag daai 10 minute en jy kry leiding. Jy's nooit alleen nie. Jy hoef nooit te gaan sit en dink, "Oh my word, wat gaan ek nou maak?" Jy hoef nie. Dis daar vir jou. Jy moet net inskakel. So daar's die vier programme waarmee jy kan begin. Nou, omdat jy 100% profijt kry, is dit risikovry, want jy het nie 'n uitgawe nie. Onthou, jy koop nie die program en verkoop hom elke keer soos met 'n fisiese produk nie. Jy het hom een keer en jy verkoop hom oor en oor. Soos met die $900 program. As jy net 4 van hulle verkoop het, het jy 3600 profijt. Jy het R64 000 gemaak vir daai maand in net 2 ure elke dag. Nou die $900 Legacy Builder program is die favorite, want dis die grootte wat alles insluit. Dan het jy die $600 Digital Mastery. Bietjie kleiner, bietjie minder inligting. Daar is ook ingesluit jou hele stelsel. Jy gaan 'n digitale meester word en jy gaan leer hoe om aanlyn bemarking te bemeester. En as jy net 4 $600 vir die maand verkoop het, het jy 2400 profijt gemaak, is R40 000. Dis 'n huge paycheck, julle, in net 2 ure 'n dag. So as jy R40 000 wil hê, het jy die $600 nodig. Wat kan jy verkoop? Onthou nou, net wat op jou website is. Nou kom ons kyk gou na die $300 program. Dis die Passive Daily Pay Blueprint. Nou hy het nie al die opleidingsmodules in wat Digital Mastery en wat die $900 Legacy Builder het nie, maar hy's net so goed, want jou stelsel is ingesluit en hier is die Passive Daily Pay Blueprint, die plan wat ons volg wat werk. Daai plan is hier ingesluit. So dis nog steeds genoeg en jy het 'n $300 inkomste stroom en jy kan R20 000 'n maand maklik maak met hierdie program as jy net 4 kliënte het in 2 ure elke dag. Dan het ons die kleintjie, die Launchpad. Die kleintjie is nou regtig net genoeg om jou besigheid te lanseer. So jou stelsel is ingesluit en jy het net genoeg opleiding daarin wat vir jou gaan leer hoe om 'n besigheid te lanseer. Maar jy wil graag later opskuif na die groter programme toe, omdat daar meer inligting daar is wat gaan veroorsaak dat jy 'n digitale meester gaan word en later ook die geleentheid kan kry om jou eie produkte te skep. So as jy hier wil begin, dan kan jy altyd, want jy kan altyd later upgrade. En die kleintjie in 2 ure 'n dag gaan vir jou R7000 'n maand profijt gee. Dis net sulke goeie geld. So nou kan jy kyk watter een van die vier programme wil jy mee begin. Jy kan upgrade. So as jy vanaand voel, daar's party mense, ek het vanoggend 'n kliënt gehad wat op die $900 inskryf. Sy sê nee, vir my is dit all or nothing. Ek wil alles hê sodat as iemand my bel en hulle vra, "Het jy die $900?" dat ek kan sê, "Ja, ek het hom." Maar dan het ek ook nou weer 'n kliënt wat begin het met die $100, want dis al wat sy nou kan bekostig. En weet julle wat? Dis beter om te begin met die $100 as om glad nie te begin nie, want maak so lank geld. Daar het Karin nou gesê, Karin self het met die $100 begin, want dis al wat sy kon bekostig, maar vandag is sy nou op die $900 program. Wat het sy gedoen? Sy het vroeg begin met die $100, bietjie geld gemaak en die profijt gebruik om later te upgrade na 'n groter program toe. So ek sê altyd, hoe gouer jy begin, hoe beter. Nou is 'n fantastiese tyd om te begin. Dis die perfekte tyd om te begin. Weet julle hoekom? Want dan het jy in November en Desember genoeg tyd om jou besigheid op te stel, jou voete te vind, jou training klaar te maak en jy kan teen Desember al jou eerste geldjie in hê en vir jou gesin 'n beter Desember gee. En dan Januarie, wanneer almal wil wegtrek en die groot skrik hulle tref en die skoolfonds en al daai goeders, dan gaan almal 'n plan soek om ekstra geld te maak en dan is jou besigheid klaar opgestel. Dan is jy gereed vir 2026. So hierdie is die manier hoe jy 2026 'n game changer kan maak vir jou familie. Jy het geen maandelikse fooi nie, julle. Jy het geen maandelikse fooi vir die Legacy Builder program nie. Jy het geen uitgawe vir die Legacy Builder program nie. Jy het net inkomste strome. Jy gaan elke maand die Legacy Builder program gratis gebruik. Mahala. Dit is vir my lekker om dit te weet, want ek slaap lekker, want ek hoef nie te worry oor 'n besigheid met uitgawes nie. Jy het net een keer opstelkostes. Kom ek wys gou vir jou hoe werk dit. Eerste stap, jy koop jou program. Watter een jy ook al wil hê. Jy mag dalk vanaand sê ek gaan met die $100 begin. Great. Dalk gaan jy vanaand sê ek gaan met die $300 begin, net so goed. Maar jy koop jou program eerste by jou bemarker, dan registreer jy met $39 een keer op die wêreldwye klaskamer sodat jy, dis 'n registrasie admin fooi, sodat jy toegang kan kry tot die wêreldwye klaskamer as ook jou stelsel, jou website stelsel met jou outomatiese stelsel. Dan koop jy jou eie domein op GoDaddy, dis jou w.adres om jou website te host. Dis goedkoop, is so tussen $15 en $38, werk in Suid-Afrika omtrent so tussen 250 en 500 rand uit. So dis jou opstelkostes. Dis jou program, jou registrasie en die derde een, jou domein. Maar hoor gou hierdie goeie nuus. Met jou eerste sale, omdat jy 100% profijt kry, maak jy jou geld terug. Jy het dit teruggemaak, jou risiko is klaar en oor en verby, jou geld is terug in jou sak. So watter program jy ook al mee begin, sê nou maar jy begin vanaand met die $900 program en jy's dalk bang en jy dink, oh my word, dis baie geld. Ja, dit is, maar jy gaan dit alles terugmaak met jou eerste sale. Nou, net in my storie, toe ek hierdie sien en ek bid daaroor, toe ervaar ek, ek moet dit doen. Toe spring ek in met die $900 program. Ek het nie die geld gehad nie. Ek het 'n lening gaan maak by FNB. Dankie tog, ek het dit gekry. Maar ek het binne in my eerste maand my lening terugbetaal en profijt gemaak binne my eerste 4 weke. Hoekom? Ek het dadelik ingespring met my training. Ek het nie gespeel nie, want ek was te bang daarvoor om my man en die kinders in die steek te laat. So ek het nie hierdie halfpad gedoen nie. Ek het laat waai. En dis my raad aan jou. Laat waai en betaal daai, maak daai geldjie terug en maak jou eerste profijt so gou as moontlik. So, wat se risiko is daar? Daar is nie. Nou in my geval, julle, en ek sê nie hierdie om te spog nie, ek sê hierdie vir jou om jou te motiveer. Ek het oor 1 miljoen rand in inkomste klaar gemaak. Ek is nou op pad na die tweede miljoen rand in inkomste toe, want ek is al 14 maande met my besigheid besig en ek het hom sterk gegroei. So ek het al my, ek onthou ek het een $900 spandeer, amper 14 maande gelede toe ek hom gekoop het. Ek het daai geld al 57 keer teruggekry. 57 keer. En ek gebruik die program gratis elke maand. Ek het nie uitgawes nie. Ek kan nie iets anderster kry wat dit vir jou kan gee nie. Dit is mind-blowing. So dis nie 'n vinnige rykortskema nie, dis jou eie besigheid om 'n nalatenskap te bou vir jou familie. Kyk gou vir Felicia Desmore, sy's in ons span. Sy skryf $900 terwyl ons 'n familieete het. Ek het in Ruin gewerk en gebid dat Abba Vader vir my 'n seil sal stuur, maar toe gaan ek aan met my dag en ek kuier saam met my moeder. Daai aand, terwyl ons familieete het, toe kom die $900 seil deur. Ons dien 'n groot God. En met dit wil ek vir jou sê wat Felicia ook hier sê, die deurbraak is nie 'n stelsel of die program of 'n geleentheid nie. Die deurbraak is ons Hemelse Vader. Hy het net 'n kanaal nodig om vir ons te voorsien. Hierdie is net 'n kanaal, maar Vader is ons bron en hy is ons deurbraak. Minder skuld, meer tyd saam met jou familie, vakansie, vrede en harmonie in plaas van finansiële stres. Wat benodig ek om my legacy te bou vir my familie? Hier is die vraag nou vir jou. Daar is die 4 programme weer. Die $900 is 'n 60 000 rand 'n maand inkomste. Dis net minimum, nê? Dit is met 4 kliënte. Nou onthou nou, as jy 8 kliënte, 10 kliënte, 12, 14 kliënte gaan hê, gaan daai inkomste baie groter word as dit. Ek baseer dit nou maar net op 'n konservatiewe syfer. Laas maand het ek amper, ek dink is 25 sales gehad op my website, amper elke dag een. So, wow, verstaan? So as ek sê 4 kliënte, is dit regtig konservatief. So op die $600 program met 4 kliënte het jy 'n 43,000 inkomste, met 8 kliënte het jy 'n 80,000 inkomste. Op die $300 program het jy met 4 kliënte 'n 20,000 inkomste, maar met 8 kliënte het jy 'n 40,000 inkomste. En op die $100 program kan jy 'n 7,000 inkomste verdien met 4 kliënte, maar 'n 14,000 met 8 kliënte. So wat het jy nodig vir jou familie? Nou volgens die behoefte wat jy het en inkomste, na daai program moet jy kyk en jy kan altyd later upgrade. Begin met 'n kleiner program, want nou is die regte tyd voor 2026. So met dit wil ek julle gou uitnooi. Boek vir jou 'n video call met jou bemarker vir jou eie unieke inkomsteplan so gou as moontlik. Weet julle wat? Ek wil julle gou motiveer. Al die bemarkers in ons span is amazing. En as jy 'n program by een van hulle koop, gaan hulle jou hand vat, jou hand vashou en die pad saam met jou stap. Hulle gaan jou nie los nie. Dit beteken jy kan hulle bel, jy kan hulle WhatsApp, jy kan hulle video call, jy kan op hulle skouer huil en sê ek is bang of ek weet nie wat om te doen met my PayPal rekening vandag nie. Hulle is daar. Hulle gaan jou hand vashou en letterlik saam met jou stap. Dis die een ding. Die ander ding, dan as jy in ons Afrikaanse klaskamer, jy's elke maandag aand 7 uur in ons opleiding, jy's elke donderdag aand webinar in ons webinar soos hierdie, jy kan jou kliënte ook uitnooi. So ons het 'n vangnet, ons gaan vir jou vang. En dan is jy ook deel van die wêreldwye klaskamer waar daar 57,000 mense is van reg oor die wêreld. Jy kan saam met hulle ook gaan kuier en jy kan al hulle testimonials ook kyk, maar jy's nooit, maar nooit alleen nie. So hier's die vraag. As hierdie ding nou vir 57,000 mense reg oor die wêreld en vir Karin en vir my en vir ons werk, hoekom kan dit nie vir jou werk nie? En wat staan in jou pad vanaand? En net so 'n stukkie motivering. As ek die dag opstaan en ek voel bietjie moeg en ek voel bietjie moedeloos, want dis net menslik. Ons almal staan partykeer in 'n slegte bui op. Weet julle wat doen ek om myself te motiveer? Ek sien my kinders se gesigte voor my. Want ek wil beter hê vir hulle. Ek wil 'n beter voorbeeld stel vir hulle en ek wil opdaag elke dag vir hulle en ek wil vir hulle wys, net soos Karin daar gesê het, dis so na in my hart, ek wil die patroon breek. Nou my kinders is klaar uit die huis uit. Maar weet julle wat, toe my kinders op hoërskool was, het ek hulle in die steek gelaat, want daar's tye wat ek nie, my eerste man is oorlede, ek was vir 'n ruk lank 'n weduwee en ek het in tye gegaan wat daar genuine soos bitter min kos in die yskas was en ek is weer getroud, maar ek kon nie my kinders altyd gee wat hulle moes kry nie. En in daai tyd het ek so skaam gevoel vir myself, maar ek het opgestaan uit dit uit en met hierdie Legacy Builder program het ons prentjie verander. Nou my kinders werk nou, hulle het hulle eie huise, maar ek wil julle gou 'n ding vertel. Ons dogter is 26 jaar oud nou al. Nou het mamma opgestaan finansiëel en nou die dag het haar tuimeldroër gebreek en sy werk hard en sy het ook maar net soveel randjies elke maand en toe sien ek hoe sy nou met wasgoed sukkel en sy kom klaar 6 uur in die aand van die werk af en nou moet sy nog wasgoed was en hoe moet sy dit droog kry? Toe trap hierdie mamma vas en ek ry Game toe en ek gaan koop vir haar splinternuwe tuimeldroër en ek ry met die bakkie tot voor haar voordeur en ek klop aan die deur en ek sê kom kyk gou hier wat het mamma vir jou. Kom help my uitlaai en sy laai daai splinternuwe tuimeldroër nog in die boks uit en sy kyk vir my met sulke groot oë en sy sê mamma, is dit vir my? Ek sê natuurlik is dit vir jou. Vir wie is dit nou anderste? Sy sê mamma, dit was nie nodig nie. Ek sê luister, Legacy Builder. Legacy Builder. So ek wil gou vir julle sê, nou kan ek opmaak. Ek kan probeer opmaak vir dit wat ek lankal terug verloor het. Want Vader het vir my daai skrif gegee in Joël 2 waar hy gesê het ek sal vir jou teruggee wat die sprinkane verwoes het. Staan in geloof. Staan in geloof en maak op vir jou familie. Dis hy julle. Baie baie dankie. Nou, boek 'n video call of 'n Wi-Fi call met jou bemarker. Vanaand nog, môreoggend, môremiddag. Dis na dit, wat is môre? Vrydag is naweek. So boek hy video call en sê vir jou bemarker, hey, werk asseblief vir my 'n inkomsteplan uit, laat ek en jy gou praat, laat ons hierdie ding aan die rol kry dat jy jou besigheid kan opstel. Baie dankie vir julle tyd julle. Baie baie liefde vir julle. Mag julle geseënd wees. Mag julle lekker slaap vanaand en voordat jy gaan slaap vanaand, Omdat familie so spesiaal is, gaan na elke een van jou familielede toe en gaan gee elkeen van hulle vanaand 'n vet drukkie voordat hulle gaan slaap, want ons doen dit te min. En gaan sê vir hulle, ek het jou lief, bitter baie lief, en gaan druk hulle kliphard dat hulle net kan seker wees hoe lief is jy vir hulle. Daar sê julle, baie lekker aand vir julle en lekker slaap. Dankie dat julle gekom het.